Baie welkom by Sakles. Ons is hierdie week by les 10. En die onderwerp is die Bybel as geskiedenisboek. Ons geheeteks kry ons in Exodus 20 en vers 2. En het sê as volg: Ek is die Heer jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgeleid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om saam te kom en u woord te studeer. Waar ons hierdie week gaan sien, Hemelse Vader, dat u is 'n persoonlike liefdevolle God, wat intiem belangstel in die geskiedenis en die toekoms van die mens. Ons sê vir dankie Vader vir die woord wat so betroubaar is, wat ons riglyne gee, sodat ons kan weet waar ons staan in die stroom van tyd. Seën ons dan nou. Ons bid toe om die Heilige Gees, asseblief, in Jesus se naam. Amen. Ek wil baie welkom sê aan ons paneel. Ons het vir leraar Baxter hierso. Leraar Craig Baxter. Sal leraar asseblief vir ons leraar self voorstel, sê vir my, wat se kerke bedien leraar? Hi Amma, ek is Craig, ek bedien die Welkom Virginia Kroonstad Kerke. Leraar Herman, sê vir ons, wat se kerke bedien leraar? Goeiemorgen, ek bedien Bethlehem, Vicksburg en Senekal groep. Baie welkom en baie dankie dat julle saam met ons hierdie lesie bespreek. Excuse, saam met middag, vertel vir ons van dat die Bybel anderster is as die ander boeke wat die mens kry wat gaan oor verskillende godsdienste, verskillende gelowe of heilige boeke. En as 'n mens gaan kyk na die geskiedenis wat die mens vind in die Bybel, sal mens sien, mens vind nie hierdie type geskiedenis in ander boeke nie. Praat van ander geestelike boeke nie. En daarom is die Bybel eie in sy aard as geestelike boek wanneer het kom by geskiedenis. Die geskiedenis van die Bybel loop op in 'n reguit lyn, waar byvoorbeeld dit begin by die skepping van die heelal, en dan loop dit deur die geskiedenis van die wêreld, en dan eindig dit in Eden hernie. Een reguit lyn. En dit is vir my so mooi dat die Bybel skets hierdie God as 'n God wat persoonlik betrokke is by die geskiedenis van die mens en ook by die toekoms van die mens. Ek wil hierdie gedeelte lees wat hierso in ons lesie staan. In die begin spreek God en lewe op aarde word geskep. Hy roep Abraham uit Ur van die Galideërs. Hy bevry sy volk uit slawerny. Hy skryf die 10 gebooie op kliptafels met sy eie vinger. Hy stuur profete, hy stuur oordele. Hy roep mense op sy goddelike wet en plan van verlossing uit te leef en met ander nasies te deel. Uiteindelik stuur hy sy seun, Jesus Christus, na die wêreld om sodoende die geskiedenis vir ewig in twee te deel. En dit is my so interessant, so baie mense wat nie in Christus glo nie, wat nie in God glo nie, glo tog dat hierdie is die jaar 2020. En ons datum kom juis van die geskiedenis af, waar God die geskiedenis in die helfte gedeel het met Jesus, die Seun van God, wat aarde toe gekom het en die verlossing vir ons gebring het. Nou, die ding omtrent sekulêre geskiedenis, is dit verander altyd. Ek kan onthou op skool was ons geskiedenis baie anderster as die geskiedenis van die kinders vandag. Ons het daai tyd geleer van die renaissance, van die donker eeue, maar dit word glad nie meer geleer in die skole vandag nie. Daar is heeltemal 'n ander geskiedenis. So geskiedenis is iets wat verander wanneer dit by die mens kom. Daar sal ook mense wees wat die geskiedenis verdraai om hulle narratief, sorry vir die anglisis,
te skets. Daar is baie konings wat die geschiedenis ingekleer het, dat hulle die wenners was, waar hulle eintlik die verloorders was. So, die Bijbel is anders. Die geschiedenis van die Bijbel het nie verander nie. Het is die heelte dieselfde. En al die skrywers oor hierdie tydperk van 1600 jaar, noem hierdie geschiedenis dieselfde. En ons gaan hierdie week na 'n paar voorbeelde kyk. Maar hier is 'n nuwe verskynsel dat die Bybelse geschiedenis in twyfel getrek word nie. Vandag is dit meer algemeen. En mens vind dit selfs gebeur in die kerke self. Maar ek gaan oorgee aan leraar Craig, wat vir ons Sondag David Salomo en die monargie vir ons gaan doen. Dankie leraar. Oké, okay, Sondag David en Salomo en die monargie. Die monargie van David en Salomo verteenwoordig die goue era van Israel en sy geskiedenis. Oké, okay. Sonder David is daar geen Jerusalem en daar sal geen hoofstad wees nie. Ek my bril omruil wat ek ook kan lees. Sonder die tempel was daar, sonder die seun van David, Salomo, was daar geen tempel wat gebou is, en sonder David was daar geen toekomstige Messias wat sou gebore gewees het. Israelse geskiedenis sou oorgeskryf moes geword het, as David nie, of David nie, een werklikheid was nie. En dit is echte juist hierdie geskiedenis wat aan Israel en die kerk een unieke rol in die sending en alles betrek tot dit. Nou, ek het net een paar feite hier so opgesoek en ek wil net screen share vir een oomlik as dit reg is. Daar. Ok. En het sê hier in Psalm 17 sê dit, nou ek het net na een paar feite gekyk van David, want baie mense sê dat David en Goliath is een kinderstory en dit is nie waar nie, maar daar is so baie detail in hierdie story wat verskrikkelijk interessant is. Bijvoorbeeld, dit sê hier so, Goliath uit Gat, sy hoogte was 6 el en 'n span. Nou, ek het net bykie gaan opsoek in verskillende boeke wie wat sê, en ek het na 'n tabel gekyk wat vir jou wys, calculate hoeveel wat weeg watte en so, en die STL Bible kommentaar het gesê, hy is so 2.9 meter of 9 voet, maar het wil voorkom, hy het vergeet om die L by te tel, of die nie die L nie, die span by te tel, wat nog 0.2 meter by was, so dit wil voorkom, dat hy 3.1 meter hoog is. Nou, ek kyk na my deur, en ek dink die deur is 1.8 of 2 meter hoog, so dis dalk by die ceilingse kant, waar hy getref het, of dalk was hy bykie hoor, nog een kop oor die ceiling. Ok? En dan praat het van, hier so net onder, daar was een koper helm op sy hoof, en hy het die panser van skibbe aangehad. Die gewig van die panser was 5000 sikkels koper. Ok, nou, ek dink dalk het die skrywe van die STL Bible kommentaar, dalk was het na lunch en die ou was bykie moog. Hy het gesê dit was 6.58 kilogram, so nou, ek is nog nie seker of hy die regte bedrag het, of die logos calculator, wat sê dit was 57.5 kilogram. Maar kom, ek gaan net aan, en dit sê hier so, die lem van sy spies was 600 sikkels eister. Nou, ek het altyd vir allemaal vertel dat dit koper was, en ek sien ek lieg. So, daar is meer detail as wat ek gedink het. Een ding is koper, maar die ander ding, die spies kop, is eister. Ok? Wat wys hulle ook, die geskiedenis beweeg ook in 'n ander era in. Ok? En so, Logos het gesê, dit was 6.9 kilogram vir hierdie spieskop, en STA Bible kommentaar het gesê, dit was 6.82, wat baie nader was aan die waarheid, maar op die ou einde van die dag,
het die SDA Bible Commentaar, het die extra stukje inlichting gegeven. Je weet die shot football, toe ons op school, het ons die gewig, die balkie, en ons omgegooi. Okay? Die shot football was 7.27, wat baie nabij is aan 6.82 kilogram. So, die ding was vrek zwaar wat ons moest gooi. So, die Goliath moest redelijk sterk geweest het, om al die te kon doen. So, die vraag wat hulle daar het, wie, so in die middel van die blad, hoe verstaan God een beslissende oorwinning vir Israel, wie word vir hierdie oorwinning gebruik, waar vind die oorwinning plaas? Ok, en om die vraag te beantwoord, die Heere gebruik een jong man wat geloof gepraat het. Ok, en as ek net my prentjie so kan opsit, hoop hy gaan nou share, daar sê, en my prentjie so sê, when David faced Goliath, he didn't talk about how dangerous Goliath was. He talked about how great God is. Don't talk fear, but talk faith. En ek dink dit is wonderlik. Jy weet, ons het allemaal, het ons reëse in ons leven, of ons verbeel, dit is een reëse. En wat vir my wonderlik is, as, ek het onlangs gehoor, as daar een Goliath in jou leven is, beteken het dat die Heere sien een David in jou, en dat jy dit kon oorwin. En op die einde van die dag praat het van, ok, hulle het ook, ek wil na die Tel Dan Steel toe verwijs, so ek nie daar kan opbring, ok, dit praat van in 93, het hulle in die noordelike stad Tel Dan, het hulle die twee opskrifte koning van Israel en huis van David, het hulle, of glo is die regte bespreking wat hierdie boek sê, okay, ek weet nie of julle my boek kan sien nie, my, ek sien ek is so donker vandag, boek sy naam is David, Yahweh's Warrior, okay, by Terry L. Fivesh, ek vind dis die dame wat haar meesters het in tale, en sy sê dat David was soos a vechnaam, ok, maar whichever way, die Tel Dan Steel is gevind, nou as mense dink, dat David is a kinderstory, hier so is a artikel, nou ek het van hierdie prente hier, en hier van die Tel Dan Steel, die klip wat gevind is, het ek geplak net op hierdie artikel, ok, en Rivlin, meets Pope to discuss Mid-East peace. This was in September 3, 2015. And it's saying here, so, Rivlin gave Francis a copy of the Tel Dan Steel, a 9th century BCE engraving, which mentions the house of David and is considered to be important to both Jews and Christians. So, the president van Israel, itse afgee, en hy gee dit a copy daarvan vir die paus. Moet het seker belangrijk wees, en het wees dat David en sy geskiedenis waar is. Op die einde van die dag die vraag is, dink na oor die excuse, my phone is bezig om excited te raak, het hou van my, dink na oor die implikaties van wat het oor ons geloof sal beteken as koning David so sommige beweer, nie werkelijk bestaan het nie. As David in die Bybel een mythe en een kinderstorie was, dit bou nie geloof op nie, dit breek geloof af. So, ek glo dat David is een waarheid in die Bybel. Terug na David toe. Baie, baie dankie, leraar. Maandag, Jesaja, Hizkia en Sanhedrin. Baie dankie, leraar Rimman. Dankie. Nou, sommer daar in die begin was die vraagie gewees, hoe het God sy volk volgens hierdie verslag in Jesaja 36, 1-3 en 37, 14-38, hoe het God sy volk volgens hierdie verslag verlos van een massieve Assyriese veldtog? Nou, in ons les het sommer gesê, daar so in 701 voor Christus het Sanherib teen Juda opgetrek.
en die veldslag was toe ook in die skrif opgeteken. In die geskiedenisrolle wat in die hoofstad Nineveh ontdek is, spog hy, ek het 46 van sy, dis nou Hizkia, sy versterkte ommuurde stede en ontelbare kleiner dorpies in die omgeving daarvan beleer en oorwin. Nou, in Sanherib se paleis in Nineveh het hy sy oorwinning oor die Judese stad Lachies gevier, deur die mure van die hoofkamer te versier met relief afbeeldings van sy belering en die gevegte van die stad. Nou, hierdie spoggery kon hy nie heeltemal spog nie, want God het toch vir Israel verlos uit die hand van hierdie Assyriërs. En dit sê daarso, wat Hizkia die Judeer betref, ek het hom in sy stad soos 'n voël in 'n hok opgesluit. So daar is geen beskrywing van die vernietiging van Jerusalem nie. Jy sien, net soos God het gesê, hy sal hierdie stad beskerm, en net so kan een mens selfs in die geskrifte en hoe hierdie Sanherib dit opgeteken het, kan een mens sien dat Jerusalem was toe beskerm. Nergens is daar enige geskrifte dat hy kon spog oor Jerusalem self. En dit is waar dat Jerusalem beleer was, maar die Bybel skryf dat die belering net vir een dag aangehou het. Want die engel van die Here het Jerusalem beskerm, net soos Jesaja voorspel het. En dit is wat daar so staan. Daarom so sê die Here aangaande die koning van Assyrië, hy sal in hierdie stad nie inkom en daar geen pijl in skiet nie en dit met geen skild aanval en daar geen wal teen opwerp nie. Met die pad wat hy gekom het, sal hy teruggaan, maar in hierdie stad sal hy nie inkom nie, spreek die Here, en ek sal hierdie stad beskit om dit te verlos, om my en my knag Davids ontwil. So, ons kan sien, net soos Jesaja voorspel het, hoe het dit gebeur, want ons kan sien selfs in die aantekeninge wat Sanherib gedoen het, kan een mens sien dat hy het toe nie Jerusalem omsingel nie. Want hy spog oor al die ander beleerstede, maar hy kan nie spog oor Jerusalem nie, en nergens was het gespog oor dat hy Jerusalem verower het nie. Want God het toe Jerusalem beskerm. Net soos hy gesê het, daar sal nie eers 'n pijl ingeskiet word nie. En as jy die verhaal lees, dan sien jy die Assyriërs het omgedraai en huis toe gegaan, sonder dat hulle Jerusalem omsingel het. Nou, dit is interessant dat slegs Lachies in Nineveh, die Assyriëse hoofstad, duidelik uitgebeeld word. Jerusalem word nie teen die mure van die paleis uitgebeeld nie. Sanherib kon slegs oor sy oorwinning van Lachies spog. Die kracht meting tussen die God van die hemel en die gode van die Assyriërs word deur die verlossing van Godse volk gedemonstreer. Dis baie interessant. Ons sien eintlik ook die groot stryd hierso, dat die gode, dit is God teen die valse gode. Nou, die kragmeting tussen God van die hemel en die gode van die Assyriërs word deur hierdie verlossing gedemonstreer. Hy sien die aggressiewe handeling van Assyrië. Hy hoor die woorde van Hizkia se gebed en God tree op in die geskiedenis. En ek is so dankbaar dat ons argeologie kan sien hoe hierdie dinge uitgespeel het en hoe daar so bewyse is van wat werklik gebeur het en hoe die geskiedenis weer eens die Bybel staaf dat dit wel gebeur het. Nou die vraag jy daar aan die einde vraag, dan, hoe word jy herinner daaraan, dat God, wat Israel so wonderbaarlik op daardie tydstip en plek verlos het, dieselfde God is tot wie jy bid, van wie jy afhanklik is, en op wie jy vertrou. Nou ons kan maar net na ons eie lewens kyk en dink daaroor, dat as God dit kan doen, wat kan hy nie vir een persoon doen nie? As hy Jerusalem so wonderbaarlik kon verlos het, wat kan hy nie in ons lewens doen nie? En ek dink dit is die gedagte, dat
God is in beheer. God is in beheer van sy mense se lewens. Alhoewel hy gesê het, daar so Hizkia was nie ook 'n baie goeie, daar so tye wat hy ook baie slegte dinge gedoen het, maar toch het God sy gebed beantwoord en nog steeds Jerusalem beskerm. So, terug na jou David. Amen, amen, baie waar. Prachtige gedeelte waar God homself, God bewys homself nie, maar waar die geschiedenis bewys dat die woord van God die waarheid is. As ons kom by Dinsdagse gedeelte, Daniel, Nebukadneser in Babylon, daar is, ons weet die Bybel word gehaat nog al die eeuwe, dis die boek wat die meeste gehaat is, die boek wat die meeste verbrand is, verban is, mense is vervolg toegesluit oor die Bybel. Maar as daar een boek is in die Bybel self, wat die meeste gehaat word, moet dit die boek Daniel wees. En ek wil vir julle een voorbeeld gee van iets wat ek gekry het by hierdie webtuise scienceblogs.com. En het lees soos volg. As you can see from the above graph, nou, die above graph is waar daar Daniel hoofstuk 1, die gedeelte wat Daniel kies om nie van die koningse kos te eet nie. Dit is verhaal, en hier is die volgende kommentaar daar. As you can see from the above graph, Daniel's children, who ate pulse and drank water, in die eerste plek, Daniel's kinders, who drank water, performed much better in all matters of wisdom and understanding than the best children in all the land who ate meat and drank wine. Die persoon skryf, I'm not sure why God was so favored by, why Daniel was so favored by God, since he couldn't come up with the greatest of experimental designs. There is so many problems with the design and interpretation of this story. The first and foremost of the problems involve the experimental groups. The children really should have been randomly assigned to the notorious groups. Who knows? Daniel might have passed his all matters of wisdom and understanding gene onto his kids, while none of the other were imbued with his wonderful gene. We'll never know though, since there was no pretest of all matters of wisdom and understanding. Nou, baie duidelik die persoon wat hierso praat, het nie idee wat aangaan in die boek Daniel nie. En so word so aanvaar, nou Daniel heeft sy kinders, en het was sy kinders gewees wat hier die toets gegaan het, en hulle het sy gene gehad, so dis miskien hoekom hulle slim was, dit was nie hulle eetgewoonte gewees nie. Maar wat interessant is, hierdie kritiek van die Bybel ontken nie die gebeurtenis nie. Want hierdie, volgens die wetenskap vandag, is hierdie wat in Daniel 1 gebeur het, waar Daniel gesê het, ek gaan myself nie verontreinig. Kom ons lees dit, kom ek deel dit met julle. Daniel 1 en vers 8. En Daniel het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig met die spys van die koning of met die wyn wat hy gedrink het nie. En natuurlik wat hier gebeur het is, hierdie koningse kosse was natuurlik onrein vleise gewees. En as het rein vleise was, was het diere wat doodgeslaan is of van ofgore geoffer is, en die manier hoe hulle doodgemaak was, was een probleem gewees. En natuurlijk was daar sterk dranke, baie sterk speserye. En hy het homself vooraf, het hy besluit gemaak, en gesê, ek gaan nie hierdie goed gebruik nie. Nou, Nebukadneser was een rowwe koning gewees, die sommer een stukke gekap, net van niks, om te wys, hy kan. En hy het sy lewe gewaag, om te staan vir hierdie beginsels. Maar hierdie experiment, waar hy dan gesê, sit ons 10 dae op die proef, en toets ons groep dan, teen die andere groep, en kyk wat is die uitkomst. Nou Daniel het iets gewees wat hierdie ou nie geweet het nie. Hy het definitief geweet wat die uitkomst gaan wees. En daar is gevind 10 dae na die tyd, is hulle frisser, meer vol van verstand en vol van vlees en kleer, as die ander ouens wat die koningse vleis en wyn en sovoorts geniet het.
En wetenskap herken dit vandag as die eerste beheerbare science project, kan die mens maar sê, excuse, ek sikkel nou om die woorde te kry, uit my kop uit. So ja, dit is nogal vir my insiggewend. En as ons kom by Daniël 7, nou Daniël 7 is, en natuurlijk die jode, hou nie van die boek Daniël nie, vooral hoofstuk 9, hulle weier dat enige van hulle mense, en dit is verban in die Talmud, dat Daniël hoofstuk 9 se tydsprofesie bereken word. Jy word vervloek, jou hande gaan afval en vrot en ek weet nie wat als nie. Maar kom ek heel gegou, net hierdie met julle. As ons kyk na Daniël 7, waar praat van hierdie diere wat uit die see uitkom, en die beskrywing van hierdie diere, eers was daar die leeu met die vlerke, die beer, wat een kant opgelig is, met die drie ribbes, en dan was daar die luiperd met die vier koppe, vier vlerke, en dan die lelike monster met die 10 horings en die ystertande. En as ons kyk na hierdie eigenskap, ek wens ons 'n tyd gehad om te gaan kyk hierna, sal ons sien hoe dit so inpas by die wêreldryke wat mekaar opgevolg het van Babylon af. Natuurlik sien ons in Babylonse opgrawings waar die mure hierdie leeu's opgehaat het as 'n teken van Babylon. Daar is standbeelde van die koning se kop op die liggaam van 'n leeu met vlerke. Dit was die simbool van die koning van Babylon. En daarso sien julle, hierdie is Darius wat hier uitgestel word en hy gryp hierdie leeu met vlerke wat Babylon en almal wat daai tyd geweet verteenwoordig. En kyk, hierso by sy hand druk hy 'n mes dolk in sy hart in. En hierdie was teken dat hy, Darius, het die koning van Babylon oorweldig. So, die boek Daniël is die boek wat die verskriklik gehaat word, en die rede daarvoor is omdat dit so akkuraat die geskiedenis vooruit vertel het. En daar word gesê, nee, dit is onmoontlik dat dit in daardie geskryf was, hy is in 200 voor Christus geskryf. Wel, as hy in 200 voor Christus geskryf is, is dit nog steeds fantasties, want al die profesieë wat daarna gebeur het, het in vervulling gekom, soos wat die boek Daniël dit sê. Mense, ek wens ek kon meer tyd gehad het, om te gesels oor die boek Daniël. Die vraag hieronder, Daniël 1 vers 8 sê dat Daniël het hom voorgeneem. Wat beteken dit? Watter dinge moet jy in jou hart voorneem om te doen of nie te doen nie? Het enigeen van julle wat ietsie daarso wil antwoord? Wel, ek dink Daniël het dadelik gedink aan sy geloof en sy geloof in die Skepper God, en toe hy al hierdie voorgestelde kosse sien, het hy dadelik gedink om sy God eerste te stel. Daarom het hy voorgeneem om te doen wat God behaag, en om iets voor te neem is om iets om in jou hart te besluit. Net soos ons as Christene wat vandag in ons hart moet besluit, gaan ons God volg soos het staan in die Bybel of nie. Amen. Leraar Craig? Ek het in Engels geskryf, we need to actively decide. Okay, well, you need to purpose in your heart. Jy moet besluit vir yourself dat, jy weet, ons kan ook die Here vra, skep in ons 'n nuwe hart, o Heer. Maar ons moet ook in die richting in beweeg. Amen. Leraar Kruik, die historiese Jesus, Leraar Kruik. Okay, so ons kom by Woensdag, die historiese Jesus. En daar wil ek vinnig wees vir 'n slag. En die vraag daar, eerste vraag is, lees Matteus 26, Johannes 11 en Johannes 18. Wie was Kefas en wie het hy met Christus se dood te doen gehad? En wat het hy met Christus se dood te doen gehad? Wie was Pontius Pilatus en waarom was sy besluit vir die Sanhedrin so belangrik om hulle doel te bereik? Nou net kortliks daar. Hulle was werklike mense in die werklike geskiedenis van tyd. Okay. En as Caiaphas was die opstoker, okay,
en ek wil net daar wys wat ook in die les uitgekom het, dat Josephus, okay, een Joodse geskiedskrywer, het daar geskryf, bovendien het ek ook vir Josef, wat ook Caiaphas genoem was, okay, hoëpriesterskap ontsê, en Jonathan, die seun van Annas, die vorige hoëpriester aangestel, om hom op te volg. So werklike mense wat Josephus vir ons ook kan bevestig. Nou in 1990 het hulle een familiegraf en van 12 beenderhuise. Nou, net soos Josef in die Bybel, want al Josef het gesê, vat my bene saam met julle na die land van Kanaan toe. Okay? So het mense opgegrawe, ek neem aan, ek dink as ek reg verstaan, na een jaar sit hulle al die bene in een baie kleiner boksie. Alright, hierdie beenderhuise. En hulle het hierdie opgegrawe in 1990 en daarin het een bevat die naam Josef Seen van Caiaphas. Okay? En in 1961 was daar een inscriptie met die naam van Pontius Pilatus, die gouverneur van Judea, onder die keizer Tiberius. Okay? En hy was die hooffiguur rondom Christus' dood. So, dit kan weer eens geskiedkundig of deur geskiedenis bevestig. Okay? Selfs sekulêre geskiedkundiges, soos Tacitus en Plinus die Jongere, het oor hierdie dinge geskryf. So, ons kan duidelik sien uit geskiedenis, dat geskiedenis word bevestig in archeologie en in die Bybel. En baie keer, wanneer ons nie die naam lekker verstaan in geskiedenis nie, of daar is 'n klomp name, dan het die Bybel altyd die regte naam. Die vraag onder op die dag is, alhoewel dit altyd voor vertroostend is, om archeologiese bewyse te hê wat ons geloof versterk, waarom moet ons leer om nie ons geloof van hierdie dinge afhanklik te maak nie, selfs al mag dit soms nuttig blyk te wees. Okay? Dit is nie net archeologie wat ons laat glo nie, maar vir my is dit die Heilige Gees en een van my gunsteling verse in die Bybel, dit is onder my naam wanneer jy epos van my afkry is okay? En Efesiërs 1 vers 13 en 14 en dit sê in 12 kan jy sien dit praat van nou, ek het nog nie reg gesê nie, daar. In 12, kan jy sien, het praat van Jesus, en Jesus sê, dit verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel. En onderpand is die waarborg, okay? En ons kan waarborg, ons het nie archeologie nodig nie, ons het nie enige iets nodig om te bewys dat God waar is. Die Heilige Gees is bewys in my lewe wat hy vir my doen. David. Baie dankie, leraar. Dit bring ons by donderdag, leraar Herman, geloof en die geskiedenis. Dankie, leraar. Okay, ja, so ons is nou by die geloof en die geskiedenis en die hoofteksie wat hulle daar vir ons gee is in Hebreërs 11 vers 1 tot 40. En die vraag is daar, watse lesse kan ons van hierdie eertydse helde leer deur lewensgeskiedenis te bestudeer? Nou, ek wil hê ons moet miskien gou-gou daarso na wat ek gou my screen share. En share ek gou vir ons 'n paar teksies daarso. Nou, eerste ene wat hulle daarvan praat is Henog. En hierso in Hebreërs 11 vers 5 staan daar, so deur geloof is Henog weggeneem om die dood nie te sien nie.
en hy is nie gevind nie. Omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. So eerstens wat ons hierso ook sien is, Henog was regverdig gevind voor God en hy het God behaag. Dit is een geloof, maar toch as jy God behaag is het hoe jy leef en hoe jy dinge gedoen het in jou lewe. En dan die tweede ene wat hulle noem daarso is Noag. En hier die geloof het Noag, toe hy een goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin. Nou eerstens wat ons hierso sien is, iets wat nog nie geken was nie, daar was nog nie reën op hierdie aarde nie, maar toch het Noag deur geloof gegaan, toe God vir hom gesê het, die aarde gaan oorspoel, daar gaan water uit die hemel uitval, het Noag in geloof God geglo, en wat het hy gedoen? Het hy net aangehou glo? Sou die ark sommer net van self ontstaan het? Nee, God het hom die waarskuwing gegee, en hom instructies gegee, wat hy moes gevolg het. So, deur geloof, is nie dat ons deur werke gered word nie, maar ons geloof bewerkstellig werke in ons lewe, goeie werke, jy sien. So dus, kan ons sien nie so in Noag se verhaal, dat alhoewel daar nog geen reën geval het nie, het Noag God geglo en hy het die ark gaan bou. Hy het nie gewag dat God die planke vir hom bring en alles nie, hy het daadwerklik gewerk in geloof. Nou, in die volgende karakter wat hulle daar so noem is Abraham. En hier so staan, deur die geloof het Abraham toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang. So daar so sien ons ook, Abraham het God geglo en het het oorgegaan in aksie. So ons geloof is 'n aktiewe geloof. Dis nie 'n geloof wat net sê, ja, ek glo en ek is gered en dis dit nie. Ons geloof moet oorgaan in aksie. En het is toch nie, selfs daar die aksie is nie ons nie, maar het is God wat in ons harte werk om het dan te doen. Die volgende karakter was Sarah. En hulle praat 'n bietjie meer oor Abraham, maar ons hoef nou nie alles te noem nie. Maar die volgende is Sarah. Deur die geloof het Sarah self ook krag ontvang om bevrug te wees. En toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar. So hierso sien ons ook, Sarah het God in geloof aanvaar dat sy gaan 'n kind baar. En dan kom ons by Josef ook daarso. Deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaak van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee om aangaande sy gebeente. So hierso sien ons ook, Josef, alhoewel hy uitverkoop was deur sy eie broers daarin en in Egipte gekom het, was het deur hom wat God gewerk het om te voorsien vir Israel, want dis hoe Israel in Egipte geëindig het, as gevolg van daardie hongersnood, en Josef wat gesorg het dat sy familie sou kos hê en Israel sou kos gehad het. So, en dan het hy nog in die toekoms ook gesê, nee, hy wil nie begrawe word in Egipte nie, en so het dit ook toe gebeur, dat hulle sy bene uit Egipte uitgedraai het. Die volgende karakter was Moses, die geloof, deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was. En hulle het nie die gebod van die koning gevrees. So eerstens sien ons oor Moses, sy ouers het in geloof Moses gaan wegsteek, sonder dat hulle geweet het dat hy die ene sou wees wat Israel sou uitgelei het. En dan in Moses se lewe self het Moses het geweier om 'n seun van Farao genoem geword. Want hy het toch gesien, ek is nie deel van hierdie mense nie, maar toe sien hy ook hoe sy mense onderdruk was. En Moses het in geloof God se raad gevolg.
En dan in Hebreërs 11 vers 31 lees ons oor Rahab. En dit was daar so in, deur die geloof het die mure van Jericho geval nadat daar 7 dae lank omheen getrek was. En deur die geloof het Rahab, wat daar so nogal sê, die hoer, nie saam met die ongehoorsaam is omgekom nie, omdat sy die spioene in vrede ontvang het. Daar so sien ons dat God selfs genadig was oor sondaar wat God se mense gehelp het in geloof en toe die mure en toe Jericho nou omsingel was en beleer was, toe was Rahab natuurlik gespaar. En dan is daar nog klomp ander karakters, Gideon, Barak, Simson en Jefta, David en Samuel en die profete wat se verhaal ook daar genoem word en dit sê wat het hulle gedoen? Deur die geloof koninkryke oorweldig, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leeus toegestop, as een mens net kan dink aan Simson op. Al hierdie karakters in geloof, en het is geskiedkundige karakters, wat in geloof gehandel het. So, God het regtig, of hierdie mense het regtig in geloof, en die een ding wat mooi uitkom hierso is, dat hulle geloof was nie net een stilstaande geloof nie, het was een geloof wat gewerk het, en dit is wat in hierdie lesie uitkom vandag. So, dis dieselfde wat ons nou na ons lewens toe kan bring. Ons geloof is ook supposed om oor te gaan na werk. Amen. En dit is ook nie deur ons nie. Ons kan nie sê, ja, maar jy sien, is as gevolg van my geloof nie. Is dit ons geloof? Nee, dit is, geloof is 'n gawe, 'n genade gawe van God af. En dan, die werke wat daaruit kom, kan ek ook nie sê, dit is my werke nie. Wat het Paulus gesê? Nie ek nie, maar Jesus in my wat werk. So, ons het niks om oor te roem nie. Selfde soos hierdie geskiedkundige karakters, hulle het niks gehad om te roem oor nie. Selfs nie daar die groot ark wat gebou was, kon Noag sê dit is hy nie. Maar dit is God wat in hom gewerk het. Net soos ons as die moderne Christene, dat God nog steeds in ons harte moet werk, sodat ons sy werke doen. Sy geloof, sy werke, niks van onsself nie. Amen, baie dankie. Dis nogal awesome om te sien wat so groot rol geloof in die geskiedenis gespeel het en ons gebring het tot waar ons vandag was. As het nie vir geloof was nie, was ons nie waar ons vandag was nie. Here Craig, is dit byvoeg? Nee, nie vir donderdag nie, dankie. Goed, dit vat ons dan na Vrydag toe. Vrydag het 'n paar boeke wat hulle voorstel dat ons moet lees. Die een is David en Goliath in die boek Patriarge en Profete en Deliverance from Assyria and Prophets and Kings en dan afdeling 4K in Methods of Bible Study en dan word die webwerf hier verskaf waar u dit kan kry. Maar dalk is daar van u wat nie die lessies het nie. Ons stel dit op ons YouTube-blad beskikbaar in die beskrywing hieronder. Kan u net gaan klik daar waar die link gesit word van les 10 en u sal dit dadelik op PDF op u computer op u foon kan aflaai. Dan kan u dit ook volg en gewoonlik op so 'n dokument kan u net op daardie link druk en hy sal dadelik soontoe gaan. Dis eintlik veronderstel hoe om dit te werk. Ek wil net hierdie een aanhaling in die boek Opvoeding lees. En dit is bladsy 173. Dis vir my so mooi hierdie. Lees dit saam met my. Die Bybel is die oudste en die omvattendste geskiedenis wat die mens besit. Dit het vars uit die fontein van ewige waarheid voortgeborrel en deur die eeue heen het 'n goddelike hand sy reinheid bewaar. Dit verlig die verre verlede waar menslike navorsing vergeefs probeer om in te dring. In Gods woord alleen aanskou ons die mag wat die fondamente van die aarde gelê
die hemele uitgestrek het, net hier in die Bijbel, vind ons een gezaghebbende verslag van die oorsprong van volken. Net hier, die skrif, word de geschiedenis van ons geslag aangegee, onbevlekt door menselijke trots of vooroordeel. Dat is my so mooi, die aanhaling. Daar is nog een aanhaling, kijkers, lees om gerust. Kom met Testimonies for the Church, baie belangrijke boek daar ook. Vraag voor bespreking. Nou, vraag voor bespreking het twee vraag. Die eerste vraag, sê dat ons gaan kijken naar die vraag bij woensdag. Nou, ek gaan nou weer woensdagse vraag lees. Woensdagse vraag sê, alhoewel dit altijd vertroostend is om archeologische bewijzen te hê wat ons geloof versterk, waarom moet ons leer om nie ons geloof van hierdie dinge afhankelijk te maak nie? Selfs al mag dit soms nuttig blyk te wees. Nou, dis waar. Die Here versterk ons geloof. Daar is so baie dinge wat die kritisie in die verlede gesê, kyk, die Bijbel praat van hierdie ding, daar is niks in die geschiedenis daarvan nie, so die Bijbel is net stories. En dan het die graaf gegaan, archeologie, met hulle opgravings, en hulle het juist hierdie dinge, wat die Bijbel van praat, wat voorheen nie die bewys in die geschiedenis was, die opgegrawe. En so het die graaf elke keer nog die Bijbel bewys as waar, telke male. Maar die vraag wat die gevra word, is soos volg. Ja, dit is goed wanneer ons archeologische bewijzen vind wat Bijbels geschiedenis bevestig, maar wat gebeur wanneer archeologie bewijzen vind wat so geïnterpreteerd wordt dat die Bijbel ze verhaal weerspreek? Wat moet het aan ons sê oor die feit dat ons op die woord van God moet vertrouwen, omdat dit die woord van God is, aangezien van die aanspraken van die archeologie of enige ander menselijke wetenschap maak? So wat sal julle sê? Hoekom is dit so belangrijk om nie dit die grondslag, hierdie archeologie opgravings wat die Bijbel bewys, die grondslag van ons geloof te maak hier? Wat sal julle ouens sê? Wel, eerste ding wat ek sal sê is, ons moet kyk na die voorbeelde van die karakters wat ons nou net in donderdagse les gekyk het. Noach het gebeweeg sonder dat hy ooit reën gesien het. Ek kan net dink daar die 120 jaar wat Noag moes die wereld gewaarskie het oor een vloed wat kom en vir hulle gesê daar gaan water uit die hemel uitval. Dink net hoe het daar die mense gedink oor hom. Ek is seker hulle het gesê, man, die ou het is heeltemal van sy trollie af. Maar toch kon ek nou maar net dink, toe daar die eerste druppelkie op die eerste ouse voorkop of op sy hand val, dink net wat sy gedagtes het na hulle toegekom. Dat daar die 120 jaar se preek, wat hulle miskien, ek weet nie of het elke dag was nie, maar dat hulle daar die preek hoor weer klank het in hulle achterbewussein, toe daar die eerste druppel reën val. En toe daar die eerste druppel reën val, toe was het laas 7 dae te laat. Ja, amen. Leraar Craig? Ons is nog op vraag 1 van vrijdag, nee. Hoekom is het so belangrijk om nie die archeologische bewys van die Bijbel een grondslag van ons geloof te maak? Ok, soos ek reeds in woensdag gesê het, ek het nie archeologie, geskiedenis, profesie, ek het niks eintlik nodig nie, want die Heilige Gees is die bewys in Efesiërs 1 vers 13 en 14. Amen, prys die Here. Maar ons het archeologie, geskiedenis en al die dinge. Baie dankie, leraar. Hierdie tweede vraag, ek gaan nou vinnig lees, dink na oor al die Bybelse profesieë wat in die verlede vervul was, soos ons weens ons gunstige posisie in geskiedenis, dat ons het kan sien dat het vervul was. Dink byvoorbeeld aan die meeste van die koninkryke van Daniël 2 en Daniël 7. Wat kan ons uit hierdie profesieë leer wat reeds in die geskiedenis vervul was, en dan die Here vertrou oor die profesieë wat nog in die toekomst vervul moet word? Nou, ek kan nie onthou waar ek hierdie gehoor het nie, maar gebruik hierdie voorbeeld altyd waar ek vir julle nooi of sê, en kom kuier vir my, as jy by hierdie straat afgaan, gaan jy reguit aangaan, en dan daarvoor gaan jy 'n draai kry wat links is. Daar op die hoek staan 'n Eskimo,
in die middel van een kanoe, in die middel van die milank, bezig om te roei, laat die stof so staan. Nou daar moet je links draai. Daar hou jy reg het aan, en dan voor by een van die afdraai, gaan jy een pink olifant met geel kolen sien. Daar moet jy rechts draai. Dan moet jy reg het aan gaan, dan gaan jy onder dier, boor een brugje gaan, en onder dier die brug, loop daar een rivier, daar een rivier is gemaakt van chocolates. En as jy oor die brugje is, gedraai so rechts, jy gaan om een bult, en my huis is aan die andere kant van die bult, en jy klim in jou kar. En jy rij in die straat af, en al voor links, kyk jy daar in die land, stof staan net so. My jinne, daar is een Eskimo, in een boekie bezig om in die mielielande te roei. Kan jy dit groe? En daar draai jy links, jy rij recht gedaan, als klomp afdraai, en iwis klik sien iets in die verte. Also is een, hierdie olifant met die geel kolle, en daar draai jy rechts, en jy kom by jy brugje, en jy sê, daar is die manier, jy klim met die kar uit, en jy gaan proe, en daar die chocolate water, en prachtig, dis chocolate water. En jy klim in jou kar, en jy vat die draai, en jy sien as een bulkie, wat verwacht jy om te sien, aan die andere kant van die bulkie? Wat sal jylle sê? Jou huis. Hoe gaan jylle my huis verwacht? Hoekom gaan jylle verwacht om my huis daar te sien? Al die ander balkens was ja. On the spot. Daar sê. Nou net so, dis wat hierdie profesie vir ons sê, dat ons kan in die geschiedenis terugkijk en sien, dat het precies gebeur soos God het voorspel het. En weet jylle wat met volgende gebeur? Jesus moet ons kom haal. So waar is wat die dinge gebeur, het deel van ons geschiedenis is, het is nie een sprookie story nie, Jesus gaan ons kom haal. Prys die Heer, en ek kan nie wacht vir die dag nie. Amen? Ja, seker. Amen. Baie dankie vir julle ouwens, sy samenwerking, baie dankie vir julle inzicht wat julle met ons gedeel het. Baie dankie ook aan ons kijkers wat saam met ons gekyk het. Kijk asblief na die skakels en die beskrywing hieronder. Ons is nog steeds bezig om geld in mekaar te maak vir die computer, om hierdie edit werk te kan doen, wat dit vir ons baie beter gaan maak, dat ons een beter dienst ook kan lever. So ons sê vir jy dankie vir die wat het al reeds bygedraad. Ons het al so 1500 rand ingesamel van 8600 en 'n paar rand. En ons sê vir julle baie, baie dankie vir elkeen se ondersteuning. En deel asseblief hierdie video's ook met ander. Ons is ook bezig om kindervideo's op te stel en sabbatskoolprogramme en preke en later gaan het bybelstudies ook wees, wat ons met die rest van die mensdom kan deel, want dis mos hoe kom ons hier is. Amen. Kom ons vraag vir leraar Herman. Sal leraar vir ons afsluit met gebed, asseblief? Yes. Dankie, o Heer, dat u hierdie lesse tot ons beskikking gestel het. Dankie dat ons deur die geskiedenis kan sien hoe u nog steeds in beheer is. U was in beheer in die geskiedenis, u is in beheer in die hede, en u is in beheer dan ons kom. Here, dankie vir dit alles. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons harte kan werk. En dankie soos hierdie Bybelkarakters wat ons kon gesien het, dat dit u is wat hierdie geloof as 'n genadegawe aan hulle geskenk het, en dat dit nog steeds u is wat deur hulle gewerk het. Net so in ons lewe, o Heer, mag u vir ons daar die genadegawe van geloof skenk in 'n groter mate. En mag u nog steeds die ene wees wat in ons harte werk. Heer, ek bid vir elke luisteraar wat luister, ek bid dat u in elkeen van hulle harte sal werk. Ons is so dankbaar, ons aanbid 'n God wat ook 'n chirurg is, wat die harte van klip kan uithaal en 'n hart van vlees kan insit, wat sag en ontvanklik vir u waarheid is. Dankie vir dit alles, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen, baie dankie. Tot volgende week, Godsryke seën.